Ek is Katrina George. Ek is van Lindershof. My pa se naam is Adam George. My ma se naam is Margarita George. Ons het 2002 in die plaas my pa uitgesit, die boer my pa uitgesit. Hy het siek geword op die plaas. Hy was lentegeer toe. Toe het die dokters hom afgesit vir ongeskik verklaar. Hy mag nie werk nie. Toe volgens die boer vir hom, die meneer sou vir hom, hy moet kom werk, want hy kan nog ligte werk doen, reg genoeg. Toe sê hy moet 'n graaf en 'n vervat, maar hy moet kom werk. Maar hy, toe roep hy vir hom sommer iets oor die lug, op die internet, maar hy moet kom. Want hy staan op die graaf en rus, maar hy moet teken, toe weier om te teken. Toe roep hy ander 4 boere in, om hom te sê, hy moet kom teken. Hy was alleen, hy het nie geweet waarvoor hy teken nie. En hy teken maar net. Die next dag, toe word vir hom gesê, hy moet die plaas verlaat. Hy vra my waar toe moet hy gaan, en my pa weier om die plaas te verlaat. En hy laat kom die baljoe, om my pa kennisgewing te gee. Baljoe bring klomp papiere en die wetuitsettingsbevele. My pa sê nee, hy gaan nergens in die hand met sy familie gaan. Die baljoe kom weer, hy sê vir my pa, as jy nou nie wil die huis leeg maak nie, gaan ons jou huis, jou meubels uitsit, aan die kant die keerse, groot pad. My pa sê nee, hy weier. En 'n week daarna, toe laat kom, meneer Sou Kroonfontein se lorry. Hy was 2002 July maand. Hy weer reën. Ons met 'n kale lorry, ons het al ons meubels opgelei. My pa het 'n stukkies hout nog saamgevat. En net die feeste, en net die toe ons by die Westa kom, toe reën die wêreld, toe kom ons by die Westa. Ons het nergens heenkome gehad nie. Daar was ander mense, maar toe die mense name gegee en ons gehelp. En net die toe ons by die huis kom, toe is dit nie die huis wat ons moet hier wat hy voor gesê het, ons huis waar hy vir 'n jaar kan uitvoer en betaal nie. Dit was vir R200 'n jaar gebetaal. Maar dit was nie die huis gewees nie. Toe ons by die huis kom, was dit ligte en water. Ja, was is niks nie. Was 'n kraan gekoppel nie. Toe ons trek hy mense weer voor ons in en dan draai ons huis uit. En met die van my ma het so siek van 2-3 maande oud. Ek het nie geweet wat die kant toe moet gaan nie. My kind was so siek. En ander mense met die ambulans moet bel. En met die ambulans bel, vra ek vir die meneer Colin Frans sy naam, ek het vandag onthou as my so 'n pastoor vandag. Daar ek sê saluut vir hom. Maar ek vir hom nie. Want ek het vandag 'n babatjie gehad. Maar toe sê hy vir my gee sy adres. Sipperstraat 35, sal nooit vergeet nie. Hulle wou ons 'n pot sop vir hy aan, hy sy vroutjie. Hier red ons hy aan, met 'n pot sop. Ons het kos 'n warm pot kos gehad. Maar in hospitaal toe. Maar hy kindjie van my het sy bors opgedoen met die koue en die reën. Ons huis gestaan buitekant. Dis nat buitekant. My ma se klerekas, ons beddens, ons 4 upstairs beddens gehad. Ons het 'n hele huis vol goed gehad, want as ek kom by is 2 slaapkamers en 'n badkamer. Ons het alles verloor tot in vandag toe. Ons moet so weer opgeoffer het, op die skuld gedruk het, dat ons kan vandag nie kom en waar ons vandag is. Want die Here was ons vir vandag nog altyd genade. Toe ons aansoek doen, en toe vroeg hy, toe kom die mense sê ons op het uit, soos gister. Môre moet ons uit, vandag gesê ons, môre moet ons uit, want dit is ons huisie. Dis 'n ander vrou wat op die plaas bly sy huis. Ek sê, "Ag Here mamma, ek kom ek huis toe, ek verdwaan op die straat, met waar my kind is, ek weet nie waar ek toe my kind afklim nie. En mamma, waar toe moet ons nou gaan?" Mamma sê, "Sy weet nie." Toe gaan ons na die huis toe, wat Here so vir ons gekry het. Toe ons daar kom, toe sy huis nog vol mense. Toe sê hy, "Antie, sy gaan nie uit, ons sê nie huis kry nie." Die next dag toe van die antie uit, toe sy maar 'n herberg gekry. Ek was so jammer vir die vrou, want ons het dit so gehad het nie. Toe moet ons huis goed dra, na die huis toe, van Sipperstraat tot Krummetat. As ek wil dit wys, die kilometer tot by Krummetat, met hy swaar kaste, en hy beddens, en hy eet nie met everything wat ons gehad en hy wat oorgebly het. Toe ons daarna, maar toe ons daar kom, so selfde, die kleinheid,
body het vir ons gesê aan die kantoor, ons is van die waglys af. Ons is nie meer aandeelhouers nie. Sabrina Baron van Sabrina Nieuwe Dorp, toe sê die BPS in die zonse kantoor nou, toe sê sy vir ons is nie meer aandeelhouers nie. Wat staan ons te doen?